Goeiemorgen met Trikkieland 2020, ek is mevrou Marie Grabe en vanochtend hanteer ons die tweede van drie aanbiedinge, taal in context, deel 2. Dit is een gesamentlike poging tussen my en mevrou Megan Agema, julle het al met haar kennis gemaak. En soos ek voorheen gesê, poog ons om in die drie aanbiedinge al die taalstrukture en konvensies minstens een keer aan te raak. Die skyfie waarop ek aangetoon het wat in die vorige aanbieding behandel is, is in rooi ingekleur en die wat vandag gedoen word, is in blauw ingekleur. Ons is bykans deur die hele taalprogram. Ons bly maar by ons thema van die drie aanbiedinge, namelijk Afrikaans huistaal se volle grammaticale kleurpalet is baie meer as net spelreels. Dit is die springmat om meer te weet, volgens Confucius, die Chinese wysgeer. En vanochtend hou ek die digter Boerneef sy gedig oor woorde aan jou voor, maar voor ons dit doen, kyk ons net gou na die prachtige stukkie die berg kan gaan, sy te veer laat val, en wat typies van Boerneef sy taal is, en sy gedigte is dat het 'n losse gesprekstaal is, en die eerste reel van 'n gedig is gewoonlik dan ook die titel van die gedig. Die berggaans het 'n veer laat val van die hoogste kraans by Woeperdal. My hart staan tuit al meer en meer, ek stuur vir jou die berggaans veer. Mits dese wil ek vir jou sê hoe diep my liefde vir jou lê. Die veer word simbool van sy liefde en hy skryf ook met die veer. Goed, sy gedig. Jou woord, jou des het woord, wie werk met jou soos het bewoord? Ek gooi om hier en ek gooi om daar, ek gooi my woorde deur mekaar. All side, same side, onderste boe. Ek leer my taal van die radio. Ek ken die skrywers en die digters, die hedendaagse massa stigters. Ek kry my taal uit alle oorde. Swerkater, hoor hoe rol ek my woorde. Ek weet nie mooi wat jy bedoel nie. Ek ook nie jong, dit skeel geen smoel nie. Jou woord, jou woord, jou des het woord, wie werk met jou soos het bewoord? Goed, die 7 taalstrukture, klankleer, spelling, morfologie, woordsoorte, sinsleer, woordeskat en betekenisleer. En in die afdeling kyk ons na die typiese vraag wat oor elke afdeling gevra word en ek dui vir jou aan wat reeds afgehandel is en wat in hierdie aanbieding gedoen word. Verdeel in woorde, klank en lettergrepe en dui beklemtoning aan, onderskei tussen vokale, konsonante, diftonge, benoem die klankverskynsels, ontronding, oorronding, assimilasie, palatalisasie, nasalering en vokalisering. Goed typiese spelling vra, gee een spelreel of verbeter een spesifieke spelling. Motiveer los en vastskryf van woorde, gebruik en gee die funksie van skryftekens sowel as leestekens. Gee afkortings en akronieme of skryf dit voluit en dan is die woordeboek gebruik ook deeglik hanteer in die vorige aanbieding. Typiese woordvorming vra is herken basis en morfeem, simplex en complex en dan benoem en gee die funksie van morfeme en metamorfeme binne in afleidings. Ontleed en vorm 'n samenstelling, kern en bepaler en kyk na die verbindingsklank waar nodig. Ontleed en vorm samenstellende afleiding met basisse morfeme en verbindingsklanke. Benoem betekenisfunksie van morfeme of voegsels en benoem en vorm woordsoortelike funksies met morfeme of voegsels. Goed, die woordsoorte benoem hulle, gebruik as ander woordsoort, verbuig hulle, gee die korrekte vorm en gebruik hulle in 'n sin. En dan altyd weer die lidwoord, die byvoeglike naamwoord en die selfstandige naamwoord, die groepie wat as 'n onderwerp en 'n voorwerp kan gedien, en dan kan dit ook deur 'n voornaamwoord vervang word in sommige gevalle. Die groep werk altyd saam. Dan die werkwoord en die bywoord, hulle twee werk ook op mekaar in, en die laaste 4 is die voorsetsel, voegwoord, telwoord en tussenwerpsel, die loslooikie woordsoorte.
Goed, typische sinsleervraag. Herskryf na ander type sin. Herken een sinsdeel, brei uit na bepalings en bysinne. Sinstypes, die vraagsin en die uitroepsin is nou al hanteer. Sinswyses, aanwysend, toevoegend, vraend en gebiedend. Die woord orde wat van belang is. Directe en indirecte rede. Ontkenning, leidend en bedrijvend. Dan sinsontleding, die onderwerp, die gezegde en die voorwerp. En enkelvoudige sinne, die bijvoeglijke en bijwoordelijke bepalingen. Veelvoudige sinne met een hoof en een nevenskikkende voegwoord. En dan samengestelde sinne, bijvoeglijke bijsin, bijwoordelijke bijsin. En dan zal die laatste drie in deel 3 van taal en context hanteer word. Erfgoed, en dan leengoed, en eiegoed, klanknabootsing, onomatopoeie, analogie, volksetymologie, tautologie en stapelvorm, nuutskepping, pleonasme, jargon en vaktaal en contaminatie. Goed, die register van een skryfstuk, anglicisme, slang, een taalflater en een malapropisme, doen ons vandag, metataal en dan die laaste groepie in die afdeling. En dan betekenisleer, jy moet die betekenisse van bepaalde woorde of frases herken, dit oorskryf, dit verbeter en dit verduidelik. Synonieme en antonieme, homonieme, homofone, paronieme, polisemie, doublette, letterlik en figuurlik, een woord vir 'n omskrywing. Beeldspraak, vergelyking en metafoor, personifikasie se nek toe gee, stouwfiguur, een hele groep, precies dieselfde as wat by die letterkunde gebruik word, en dan die groepie kritiese taalbewustheid, ons het al een hele paar daarvan afgehandel en een hele aanbieding daarover gehad. Geestigheid, humor, cliché, dubbelsinnigheid, woordspeling, idiomatiese uitdrukkings, gesegdes en spreekwoorde. Goed, die thema bly nog steeds graffiti. Ons het weer een artikel en twee matriek gedigte hierdie keer. Die graffiti renaissance is die artikel en daar is net uittreksels uitgeneem waarop die taalvraag gebaseer is. In die twee gedigte besoekersboek, Fanny Olivier, Vincent van Gogh, die opperman en beide kom in Vilna Skools en Elsa Fosterse bloemlesing verse in my inbox. Die vraag is gebaseer op die DBO'se matriek examenvraagstelle van 2014 tot 2019. Goed, hier is ons eerste aanhaling. Hoor jy dit? Die geluid van spuitkannetjies wat blitsig geskud word. Die sissende klank van die spuitverf, sien jy dit? Die besigheidsman wat by verkeerslig stilhou, sien dit. Verander die vraende wyse, hoor jy dit na die gebiedende wyse, met ander woorde 'n opdrag. Hoor dit, dit moet jy hoor. Dit kan ook as uitroepsinne bestempel word. Benoem die stylfiguur in die sissende klank van spuitverf. Onomatopoeie of klanknabootsing. Gebruik stilhou as 'n deeltjie werkwoord, skeibaar in 'n nuwe sin. Hou die spuitverfblikkie stil wanneer jy met net een kolletjie wil spuit. Benoem die klankverskynsel wat by die uitspraak van verkeerslig kan voorkom. Verkeerslig kan as verkeerslug uitgespreek word en dan is dit oorronding in plaas van verkeerslig. Die volgende vraag of aanhaling. Die boemelaar wat sy karige besittings in die trolley stoot, sien die graffiti en die kinders in die skoolbus sien dit. Hulle bewonder dit dalk of veroordeel dit. Gee 'n woord wat min of meer dieselfde as karige binne konteks beteken. Dan word dit die boemelaar se karige besittings. Armoedig, behoeftig, bietjie of min. Lees die onderstreepte sin deeglik. Die boemelaar wat sy karige besittings in sy trolley stoot, sien die graffiti en die kinders in die skoolbus sien dit. En nou 2.1 skryf slegs die hoofsin neer. Die boemelaar, en as daar 'n gedeelte wat ingelas is, sien die graffiti.
Skryf die buisen neer, benoem die buisen en dui aan waarom die buisen ingelei word. Wat sy karige besittings in sy trolly stoot, dit is 'n byvoeglike buisen. Die byvoeglike buisen word in hierdie geval deur 'n betrekkelike voornaamwoord wat ingelei. Skryf in die eerste plek die voorwerp van die sin neer en dan die gesegde daarvan. Nie die onderwerp nie, die voorwerp. Die voorwerp, die graffiti, en die gesegde is sien. In die tweede sin is dit 'n aanwysende voornaamwoord. Ek het dit nou net vir jou bykomend bygesit. Hulle bewonder dit en of hulle veroordeel dit. Dis die graffiti. Benoem dan ook die res van die sin en die kinders in die skoolbus en motiveer jou benoeming. Dit is 'n indirekte voorwerp en dit word deur 'n voorsetsel en ingelei. Net om jou te herinner wat belangrik is, die onderwerp het in hierdie geval 'n lidwoord en 'n selfstandige naamwoord, daar is nie 'n byvoeglike naamwoord nie. Die gesegde is die werkwoord en die voorwerp is ook 'n lidwoord en 'n selfstandige naamwoord sonder 'n byvoeglike naamwoord. Goed, die volgende sin. Graffiti word dikwels nog met vandalisme vereenselwig en in wetgewing uitgewys, maar rye mens deur die boomryke voorstad Westdene in Johannesburg of die noustrate van Woodstock in Kaapstad, word jy deur 'n ontploffing van kleur, vorms, letters, sosiale politieke kommentaar en selfs realisme begroet. Dink jy dit is veroordelend en 'n vorm van vooroordeel om te sê dat graffiti met vandalisme vereenselwig word en gee rede vir jou antwoord? Natuurlik is dit so ja, want nie alle graffiti word geskilder met die doel om vandalisties van aard te wees nie. Dit mens kan ook sê dis veralgemene. En baie mense beskou graffiti as 'n vorm van kuns en nie vandalisme nie. Benoem die onderstreepte leesteken in reël 1 en 2, en wat is die funksie daarvan? Dis vereenselwig en dan is daar 'n leesteken en in wetgewing uitgewys met 'n leesteken en maar. Dit is aandagstrepe. Bykomende inligting word gegee. Jy kan ook praat van 'n inlassin of 'n parentese. Wat is die betekenisfunksie van die premorfeem be in begroet? Be beteken voorsien van. Indien Pablo Picasso vandag gelewe het, dit is 'n Spaanse kunstenaar, beroemd, sou hy waarskynlik op 'n muur geverf het, sê Kyle Wadakor, 'n graffiti guru van Johannesburg en skrywer van die boek Graffiti South Africa. Goed, en op hierdie graffiti prentjie het die persoon dit nou voorgestel, daar sit Picasso en daar is hy besig op sy eie naam te verf. Benoem die onderstreepte woordsoort vandag. Ek het die werkwoord vir jou bygegee, dan weet jy vandag is 'n bywoord van tyd. Verduidelik waarom die onderstreepte sin as 'n toevoegende sinswyse gesien kan word. Die onderstreepte sin is, sou hy waarskynlik op 'n muur geverf het. Dit dui 'n moontlikheid of 'n waarskynlikheid aan. Kyk mooi na die woord guru. Hy is gekombineer met graffiti guru. Is dit na jou mening 'n nuutskepping of 'n leenwoord? Dit guru is 'n leenwoord. Motiveer jou antwoord volledig. Guru is aan die Khoisan ontleen. Dis 'n taal van die Khoisan mense daar in die noordweste en in suidwes in daai gedeeltes. Vorm afgeleide persoonsname van Johannesburg en ek het bygevoeg Australië. Johannesburg en Australiër, dit is 'n vangplek gewoonlik in 'n matriekeksamen. Dis nie 'n Australianer nie. Is die woorde vandag en gelewe simplekse of komplekse? Dis 'n simplex vandag. Die hele woord is basis. Gelewe is 'n kompleks, hy het 'n basis. En leef, sy basis is leef en dan is daar morfeme, ge en die meervouds e aan die einde. Goed, daardie graffiti is in Amsterdam in Nederland teen 'n muur geskilder en is gebaseer op die Picasso-styl en daar is die naam
van die graffiti kunstenaar. As die graffiti kunstenaar Baies nie op mure verf nie, is hy 'n argeoloog. In argeologie moet 'n mens die laag verwyder om die geskiedenis te sien. In graffiti moet 'n mens laag opsit om die toekoms te voorspel. Goed, daar het hy sy naam geskryf en daar staan hy voor een van sy graffiti muur skilderye. Hier is die vraag. In die onderstreepte gedeeltes word daar Baies as 'n argeoloog verwys. Indien die skrywer die woord geologie in die sin sou gebruik, sou hy 'n bepaalde fout gemaak het. Benoem die fout en verduidelik dit. Dit word 'n taalflater of 'n malapropisme genoem, die verkeerde gebruik van 'n woord wat na 'n ander een klink, geologie en argeologie. Argeologie is 'n deskundige op oorblyfsels van kulture van vorige tye. 'n Geoloog is 'n aardkundige ten opsigte van grond, gesteentes en formasies. In hierdie geval besef ons weer wat Confucius gesê het, woorde help jou om meer te weet. Baies, ek het sy naam ingevoeg, daarom is dit tussen hakkies en ons het in 'n vorige ronde gesien dat in 'n woordeboek die woordeboekskrywer ook 'n woord tussen hakkies invoeg wat hy self byvoeg. Baies is nog tradisioneel. Hy verf sy naam met verskillende lae en kleure. Daar is eintlik 3 vlakke van tradisionele graffiti, verduidelik hy. Almal begin by tagging, waar jy net jou naam op 'n muur sal verf en ander dit sien. Dan kry jy throw-ups, waar jy 2 kleure gebruik en jou letters meer ingewikkeld raak. En laastens, masterpiecing, wat met vaardighede en kleure geverf word. Goed, daar is die throw-ups en dan die tagging. Die onderstreepte woorde tagging, throw-ups en masterpiecing is taal van 'n bepaalde groep, naamlik graffiti kunstenaars. Wat word die type taal genoem? Jargon en dan die meer formele aspek is vaktaal. Dis wanneer daar tegniese terme van 'n bepaalde vak of beroep ter sprake is. Indien die frase en laastens, dit is daar die derde laaste reël en hy is onderstreep, met die woorde, en ek het dit in geel ingevul, en aan die einde van alles vervang sou word, sou dit as watter type foutiewe taalgebruik bekend staan. En in hierdie geval 'n anglisisme. Waarom? 'n Anglisisme is 'n taaluitdrukking onder Engelse invloed. In the end, this will be the answer. In ons, in Afrikaans, is goeie standaard Afrikaans laastens, nie en aan die einde van alles nie. Joburg, in plaas van Johannesburg, in die graffiti onderskrif daarby Baies, is ook 'n type gesprekstaal, benoem die verskynsel. Dit is slang, en slang is ondeftige plattaal. Goed, hier nog 'n laaste aanhaling. Die skrif aan die muur. Die geskiedenis van graffiti gaan veel dieper as net die spreekwoordelike gekke en dwaase wat skryf op mure en glase. Die Romeine het in antieke tye as ware hulle beswaar op mure geskryf vir die owerhede om te sien. Dit was die hoeksteen van hulle demokrasie, sê Storm Brown, 'n kunstenaar en akademikus aan die Universiteit van Kaapstad. Daar kry ons uit die Romeinse tyd 'n graffiti skildery van Obelisk en Asterix. Hulle twee is nou nie in die skildery nie, ek kon nie 'n mooi een daarvan vind nie, maar dit verwys na hierdie Romeinse tyd in die antieke tye waar die Romeine boodskappe op mure geskryf het, en ek gaan later vir julle voorbeeld daarvan wys, of uitgekap het, maar in skrif, nie as beelde nie. Goed, die eerste vraag, die skrif aan die muur, wat beteken dit? Die einde van iets of die straf is naby. Die skrif is aan die muur, die einde is in sig. Vandalistiese graffiti word in Kaapstad verwyder, en dit
staan verder in die artikel. En daarom was die skrif vir hulle aan die muur. As daar lelike graffiti is, dan haal die een groep mense, een groep ambtenare, verfte dan oor en maak dit reg. Gekke en dwaase skryf op mure en glase. Die betekenis daarvan, dis een berispende manier van praat teenoor iemand wat sy naam op alles skryf op of uitkrap. Jy weet hoe een onderwijser of onderwijseres vir jou sê nie jou naam of enig iets op 'n bank te krap nie. Skoolbank. Die derde een, die hoeksteen van die demokrasie, dit is meer een uitdrukking. Dit beteken iets wat van belang is of iemand wat een steunpilaar is. En dan is dit konnotatief gebruik. Die denotatiewe gebruik van een hoeksteen is, dit is die steen wat in die hoek van een gebouw ingebouw word om die mure te verstewig. Hier is weer ons Rusty vriend met sy fotorealistiese graffiti en hy het homself daar ingeteken en is eintlik 'n surrealistiese beeld want sy onderlyf is weg, sy hele bolyf hang net in die lug. Goed, ons kom by die twee matriekgedigte, besoekersboek. In die eerste plek, op die selse muur het iemand uitgekrap of liewer ingekrap sy naam en al die dae van sy duskantse verblyf. Gaan mens op stap deur duikwee stasies onder brug, bly draai die vraag, wie was die Pieter? Waar kom Pam vandaan? Hoe het die vriendskap tussen Brian en Ed begin? Sou W.A.L. se ouers hom meer as normaal geslaan het? Hoe lank het Liep sy Liesbeth bly bemin? Ek loer na hierdie ogliewe, 'n boer het my gewys waar jagtonele oorgebly het teen die kraans. Voor in die Gideons se Bybel is 'n lang lys lesers wat hulle teen sterflikheid probeer verskans. 'N kind hoes seer, 'n lam huil stom gemaak. Ek skraap moed by mekaar. Ek was hier en hier het ek geslaap. Goed, die eerste paar reëls, ons kyk na die taal aspek daarvan en nie na die letterkundige aspek nie. Benoem die beeldspraak sy duskantse verblyf en sê waarna dit verwys. Metafoor sy duskantse verblyf en dit wys na sy aardse lewe. Watter assimilasie kom voor wanneer op die as oppie uitgespreek word en motiveer? Dit is algehele assimilasie, die D val weg. Watter klankverskynsel word gevorm met die uitspraak van mens? Dis nasalering en vokalisering en waarvoor staande die lugstroom vloei gedeeltelik deur die mond en die neus te gelyk. Skryf die eerste reël van die gedig oor in die leidende vorm. Die reël is, het mense uitgekrap op mure, op dieselfde mure het iemand uitgekrap en dan is die leidende vorm, daar is op dieselfde mure uitgekrap en jy kan deur iemand invoeg. Verbeter die sinsonorde van die onderstreepte gedeelte in die laaste sin. Onder bru bly draai die vraag. Onder bru bly die vraag draai. In die normale taal skuif ons maar die werkwoord in so 'n sin na die einde van die sin. Wie was Pieter? Waar kom Pam vandaan? Hoe het die vriendskap tussen Brian en Ed begin? Sou W.A.L. sy ouers hom meer as normaal geslaan het en hoe lank het Liep sy Liesbeth bly bemin. Gebruik wie in reël 1 in 'n kort sin anders as die bogenoemde vraende voornaamwoord. Hier is 'n voorbeeld. Eerste voorbeeld, wie nie waag nie, wen nie. Dis 'n onbepaalde voornaamwoord. Of die kind wie se broertjie siek is, kry lemoene. Dis 'n betrekkelike voornaamwoord, onthou hy lei 'n byvoeglike bysin in. En nou moet jy baie mooi kyk, 'n mens sê die kind wie se broertjie, 'n mens sê nooit wat se nie. Die kind wat se broertjie siek is, onthou daai wat se is nie Afrikaanse taal nie. Benoem die aksent op die en ek het sommer bygevoeg waar en ook dit. Dit is die akuut
en die acuut accenten op waar, daar moet twee acuut accenten wees, en by die woord dit kry hy net een en die i se kolletjie val weg, en die titeltjie van die i, mens praat van die jota en die titel, en hy kry acuut streep op, let op na die spelling van acuut. Vorm 'n afgeleide werkwoord van die woord normaal, normaliseer, ek het vir jou verduideliking daarby gesit, die reels volgens, normaliseer die reels volgens die skoolse reels. Skryf die laaste vraagsin oor in die aanwysende of aantonende wyse, dit is 'n stelsin. Liep het sy Liesbeth lank bly bemin. Goed, en vorm 'n vroulike geslag van die woord bemin, dan word dit beminde, en beminde kry jy in spreuke in die Bybel. Ek loer na hierdie ogliewe, 'n boer het my gewys waar jagtonele oorgebly het in die kraas. Voor in die Gideons se Bybel is 'n lang lys lesers wat hulle teen sterflikheid probeer verskans. En ek het julle gesê, ek het 'n voorbeeld oor Romeinse graffiti wat as kennisgewings dien en daar is een van hulle. Watter spelreël is van toepassing by die gebruik van die deelteken E in hierdie hieroglife? Die deelteken dui lettergreepverdeling aan en dit is om die uitspraak te vergemaklik onderstaan daar hieroglife. Skryf die twee bysinne wat in die gedeelte voorkom neer en benoem hulle. Die eerste bysin, die vooraf gedeeltetjie is my gewys wat 'n werkwoord is en dan die res is waar jagtonele oorgebly het teen die kraans en dis 'n bywoordelike bysin wat meer vir jou sê oor wat vir jou gewys, wat vir hom gewys is. Die tweede een, die lang lys, dit is 'n selfstandige naamwoord en dan volg die bysin wat hul teen sterflikheid probeer verskans en dis 'n byvoeglike bysin wat deur 'n betreklike voornaamwoord ingelei word. Gee een woord vir Gideons se Bybels. Dis 'n ou maklike enetjie. Gideons Bybels. Watter betekenis verandering ondergaan die woord lys wanneer dit oorrond word? Dit gebeur in party skole ook, lys. Dit is 'n klein organisme wat op plante of in jou hare kan lewe. Skryf die onderstreepte frase as 'n ontkennende sin. Voor in die Gideons se Bybel is 'n lang lys lesers en jy moet hom ontkennend oorskryf. Daar is nie voor in die Gideons se Bybel 'n lang lys lesers nie. Gebruik die homoniem van kraans in 'n kort sin. Sy het 'n kraans van blomme op haar kop. 'n Homoniem, hy word dieselfde gespel, maar hy kan verskillende betekenisse hê. 'n Kind hoes seer, 'n lam huil stom gemaak. Ek skraap moet by mekaar. Ek was hier en hier het ek geslaap. Watter klankverskynsel is ter sprake wanneer kind as kind uitgespreek word? Spalatalisasie. Die klanke word deur die tong teen die verhemelte uitgespreek. Herskryf die onderstreepte sin en gebruik die nodige voegwoord om 'n veelvoudige sin te vorm. 'n Kind hoes seer en 'n lam huil is stom gemaak. Wat is die funksie van die dubbelpunt in die laaste reël? 'n Verduideliking van die moed wat die spreker bymekaar geskraap het volg daarna. Dan kom ons by die volgende gedig, Vincent van Gogh, en dit is deur D. Opperman geskryf. Ek gaan die gedig nie lees nie, is een van julle matriek voorgeskrewe gedigte, want ons gaan die versreels later taalkundig hanteer. Goed, hier is 'n foto van Vincent van Gogh, en toe het iemand dit geteken, en dit noem 'n mens, 'n vryskut kunstenaarse humor, en dit noem ek visuele humor, van Vincent van Gogh, wat 'n selfie neem in die moderne tyd, maar in die ou dae het hy 'n selfportret geteken. Die eerste paar reels, jy het as miskende heilige vergeefs geveg teen die ellende en die onreg in die krotte van die myn, in agterbuurtes en op landerye. Slegs die pyn en skrikkelike stryd van God leer ken, wat mens en boom verknot in sy kramptrekke.
Gee die betekenisfunksie van die premorfeem in miskende. Dit beteken wan of verkeerd, wan geken of verkeerd geken. Wat beteken die woord vergeefs? Watter woordsoort is dit hier en verander dit na 'n abstrakte selfstandige naamwoord? Jy het vergeefs geveg. Dit beteken sonder uitsondering of vrugteloos het Vincent van Gogh geveg vir die armes en die mense wat swaar kry. Dit is 'n bywoord by geveg en die abstrakte selfstandige naamwoord is vergeefsheid. Vorm van kramp en kramptrekke is sterk verlede deelwoord as byvoeglike naamwoord saam met 'n selfstandige naamwoord en onderstreep die beklemtoonde lettergrepe. Bekrompe optrede, dit beteken kleingeestigheid, om so kleingeestig op te tree, en die beklemtoonde lettergrepe in die drie woorde is bekrompe, optrede en kleingeestigheid. En eintlik is dit baie beter as jy net die vokale onderstreep, dan sal jy nie oor twee lettergrepe een strepe trek nie. Jy het as miskende en heilige vergeefs geveg. Skryf die byvoeglike en die bywoordelike bepalinge neer. Miskende en heilige is 'n byvoeglike bepaling en vergeefs is 'n bywoordelike bepaling saam met die woord geveg wat 'n werkwoord is. Maar eers toe jy die koringgerwe in aanbidding van die son kon verwe, boere, wasvrouens en gepynigde gesigte, die kantelende landskap in die snelle ligte geel en groen en blou. Gee die spelreël waarom koringgerwe met twee G's geskryf word. Koringgerwe is 'n samestellende afleiding. Die een stam eindig met 'n G en die tweede stam begin met 'n G. Benoem die twee onderstreepte deelwoorde volledig. Gepynigde is 'n swak verlede deelwoord. Die DE en die TE word bygevoeg en kantelende is 'n onvoltooide teenwoordige deelwoord. Die E en DE word bygevoeg. Skryf die kern en bepaler van die woord wasvrouens neer. Vorm ook 'n nuwe woord deur die bepaler van wasvrouens as 'n kern in 'n nuwe woord te gebruik. Was is die bepaler en vrouens is die kern. En was as kern is dan kers was. Alles met koorsige gevlek tot branding van die skone kon verwek, toe in sy hartstog eers in jou volbring, soos groense presse tot 'n vlam verwring. Dink jy koorsige word denotatief of konnotatief gebruik? Dit die antwoord is konnotatief, dit beteken angstige verfkwashale. Die woord koors van die siek kind is denotatief. Benoem die woord soort kon in die skone kon verwek. Hulpwerkwoord van modaliteit. Gebruik die werkwoord verwring as 'n attributiewe byvoeglike naamwoord in 'n frase. Tot 'n verwronge vlam. Let op dat die woord na 'n sterk verlede deelwoord verander deur 'n metamorfeem. Benoem die beeldspraak sy hartstog in jou volbring soos groen se presse, dis 'n vergelyking. Dui die kern van hartstog aan en gee nog enkele voorbeelde. Hart in hartsake, hartaar, hartaanval, hartbees, 'n hartbees is 'n bok. Dankie, dit is dan vandag se lesing en ons wag dan nou op lesing nommer 3 of aanbieding nommer 3 om al die taalaspekte te hanteer.